Hallo jullie, welkom bij Motiverende Maandag. Ja, dit is een maandag, het is niet les van maandag nie, maar toch. Maandag is die beste dag, het is een nieuwe begin, nieuwe week, nieuwe uitdagings. Dit is Motiverende Maandag, ek het goed wat ek wil praat, ek wil begin met motiveer in Afrikaans, ek wil mense help, ek wil mense, ek kan nog nie help met geld nie, ek kon, sou ek. Maar op die oomblik, woorde is verniet, mense kan help met woorde, mense kan motiveer, mense kan uitbrei, mense kan mense help. Wat ek vandag wil praat is, it's all in the mind. En ek seker al, allemaal van julle, meestal van julle, ons allemaal het dit al gehoor, en het is letterlijk so, eindelijk enough said, dis alles in jou kop. Negatieve goed, positieve goed, is alles in jou kop. Jy kan wees van, ach nee, is alweer maandag, of jy kan wees, dankie Here, dit is maandag, ek is geseën, ek is gespaar, ek kan vanochtend opstaan, ek het een werk, ek het een dag op my kop, ek het warm kleren, ek het een gezin, ek het een familie, ek het liefde. Dit is hoe jy die wereld sien, is wat jy van die wereld maak. Sien positiviteit in je leven raak. En ek in jou weet, dit gaan jou leven verander. Elke liewe situasie, maak jy saak hoe negativiteit, en daar is altyd positiviteit aan. Die Here sê nie vir niet in die Bybel, dat as jy geloof het, so klein soos 'n monstersaakie, dat jy berge kan versit nie. En kyk, monstersaakie is baie klein, maar dit stel jy net weer voor die kracht wat al is in jou geheue en in jou gedagtes en in jou kop. As my sê, in jou kop klink dit so mal, soos praat van mind. Mense mind is baie, baie powerful, jy kan nie enig iets doen, want jou hele leefwyse hang af van wat in jou mind aangaan. Ek het ook een voorbeeld, ek is nog so jaar en half by werk, ek werk baie lekker nou, maar ek nie so begin nie. Werk in politiek, mense en situaties, omstandighede was my moeilik. Kort opsomming, ek het elke dag opgestaan en myself gesê, ach, nou moet ek alweer werk toe gaan. Here, hoekom moet ek hier wees? Hoekom moet ek hier werk? Ek het soen toe gerei en ek sê, ek is nie lus vir die mense nie, ek wil nie hierdie doen nie. En ek het besef, Tian, jy is bezig om jou leven weg te gooi, want ek wens my leven weg en ek weet, ek kan nie werk los nie, ek het werk nodig, dit betaal die dinge. En al wat kan verander is, ek kan verander, moet nie bitter wees nie, be better. En ek het begin opstaan, het is nie net die dagse verskywing nie, maar jy begin opstaan en wees dankbaar. Sê vir Here, dankie Here, ek het opgestaan, ek is veilig, ek is gezond. Begin, gaan aan na, dankie Here, ek het werk. Dankie Here, ek het mens wat vir my lief is. Dankie, ek het kos. Dankie, ek kan sorg. Dankie, ek is gezond. En daar is so bang vir dankbaar wees. Elke liewe mens het iets om vir dankbaar wees. Party meer as ander, maak nie saak nie. Lewe een dankbare lewe. Lewe een lewe vir God. En jy gaan sien die verandering in jou lewe. En asseblief, ek het jou nodig om my te help, om hierdie te versprei, om mense te motiveer, om mense te help. Dit is al wat my doel is, om net mense in hierdie land te help, in Suid-Afrika te help, om te help in Afrikaans. Kom, ons maak Afrikaans nog groter. Kom, ons maak Afrikaans sterk. Ons het jou nodig. Wees positief. Gaan uit na jou werk toe vandag, deur die week. Wees positief. Help mense. Sit 'n glimlag op iemand anders se gesig en sien wat se glimlag dit op jou gesig gaan sit as jy iemand gehelp het. Wees positief. Motiveer hulle. Moenie mense afbreek nie. Bou hulle op. Komplimenteer hulle en jy gaan net sien wat 'n groot verskil jy in hulle lewens maak, maar eintlik die grootste verskil wat hulle in jou lewe maak. Kom ons gaan uit daar, kom ons maak 'n verskil. Baie dankie dat jy luister en sien julle volgende maandag weer vir Motiverende Maandag. En van die beste van alles mag julle beste wy waar dit groen is. En mag dit net alles van die beste wees en mag die Here julle ryklik seën. Baie baie dankie. Share en like asseblief en tag wat ook al. Kom ons kry hierdie boodskappe uit. Kom ons help mense, kom ons motiveer mense en kom ons lewe die beste van ons lewens nou, nie later nie. Baie dankie.